Goeiedag en baie welkom by die oordeenking. Ons is in Advent, 'n tyd waar ons aftel na Kersfees. Kersfees is hier. Wat gaan deur jou gedagtes wanneer jy dit hoor en besef? En in hierdie Adventtyd reis ons saam die Lukas Evangelie oor hoe die eerste Kersfees gelyk het en hoe elkeen van ons deel is van hierdie storie. Ons skrifgedeelte se vandag is uit Lukas 1 en 2. Kom ons lees saam. Maria sê toe: "Ek is tot beskikking van die Here. Laat met my gebeur wat U gesê het." Toe het die engel van haar weggegaan. Almal wat rondom hulle gewoon het, is met ontzag vervul en in die hele bergstreek van Judea is daar baie gepraat oor al hierdie dinge. Almal wat het gehoor het, het daaroor nagedink en gevra, wat sal hierdie kindjie eendag word? Dit was duidelik dat die Here by hom was. Nadat die engele van hulle al weggegaan het, na die hemel toe, sê die skaapwagters mekaar, kom ons gaan reguit Bethlehem toe, om te sien wat gebeur het, soos die Here dit aan ons bekend gemaak het. Kersfees kom deur ons. Ons kan dit nie vir onsself hou nie. Dit is vir ons, maar is ook groter as ons. Hoe kan Kersfees deur jou kom vir die wêreld om jou? Hoe kan jy deel wees van die goeie nuus van Jesus Christus vir hierdie seisoen? Miskien in die fisiese, om 'n geskenk te gee, of dalk 'n geskenk te wees, vir iemand wat Kersfees en die goeie nuus wat daarmee saamkom, brood nodig het, letterlik en figuurlik. Dalk is dit om saam met iemand te bid, wanneer daar gebede opgaan, soos Sagaria en Elisabeth sinne, wat bid vir 'n kind, net bid vir 'n uitkoms. Maria sin, wat niks weet wat gaan gebeur nie, wat nie weet wat met haar verhouding met haar ouers en met die volk gaan gebeur nie. Moet nog steeds sê, Here, hier is ek. Dalk is dit net om daar te wees. Maar ons kan nie die grootste uitnodiging van ons lewe mis nie. Die uitnodiging wat sê, ons is deelgenote aan dit wat God doen. Maria het haar sonder versuim gereed gemaak en haar haastig na 'n dorp in die bergstreek van Judea gegaan, op pad na Elisabeth toe. Engel sê vir haar, Elisabeth is swanger na verder gevorderde leeftyd. Sy pak op en sy gaan. Daar het sy in Sagaria se huis ingegaan en vir Elisabeth gegroet. Net toe Elisabeth die groet van Maria hoor, het die kindjie in Elisabeth se moederskoot beweeg en sy is met die Heilige Gees vervul en het hard uitgeroep, geseënd is jy onder die vroue en geseënd is die vrug van jou moederskoot, waaraan het ek dit te danke, dat die moeder van my Here na my toe kom. Maria staan op en vertrek dadelijk na die bergstreek, na die huis van Sagaria en Elisabeth, toe sy hoor Elisabeth op haar vergevorderde lewe swanger is. Toe sy daar kom, sonder dat sy dit besef, word Elisabeth en Johannes in sy moederskoot aangeraak deur Jesus se teenwoordigheid. Maria het net gegaan. Maria net weer 'n skakel, 'n instrument in die hand van God. Baie gebeur wanneer ons sê, werk deur my Here. Ek is tot U beskikking. Daardie ja is my ja. Maar word 'n ja vir baie ander om my. My lewe is groter as myself. Ons het onlangs in die gemeente saam Kersfeespakkies gepak. Pakkies van hoop om uit te deel vir mense wat niks hierdie Kersfees het nie. Basiese behoeftes wat ons partykeer twee van het. En net besef, net bewus te word van die nood wat in hierdie Kerstyd om ons in die gang is. Dis een ding om te weet van die nood. Dis 'n ander ding om betrokke te wees en 'n verskil te maak. Om doelbewuste besluite te maak om dit anders te doen. En dinge om my raak te sien. Bewus te wees. Bewus te wees van mense om my.
situasies om my. Daardie persoon wat saam met my werk, sy is alleen, hy is alleen hierdie Kersfees. My bure, dit is so stil. Dit is so stil daar, want wat het niemand nie. Hoe lyk het om my Kersfees? Hoe lyk het om my Kersfees tafel? My gesin, my familie. Dalk die uitnodiging om stories te deel van dankbaarheid. Terug te kyk. Terug te kyk na die jaar en besef hoe die Here saam met ons in elke reis was. Elke omstandigheid, elke situasie. En hoe Kersfees eintlik al lank al vir ons gekom het. Dat ons nou op 'n plek is waar ons dit kan vier, deel kan wees van hierdie storie. Kersfees kom. En ek en jy is deel van hierdie storie. Miskien 'n oefening. Dink dit. Dink wat of wie is dit wat ek moet raak sien hierdie Kersfees? Waar is dit wat ek 'n verskil kan maak? Om met nuwe oë na die wêreld om my te kyk. Dink dit. Maar ook doen dit. Staan op en gaan spreek daardie behoefte aan soos net jy kan. Word 'n Kersfees vir iemand anders. Maria het haar eie storie. Sy is op 'n plek waar die Here vir haar boodskap gee. Hy sê vir haar genadigde. Jy word deel van die Kersfees storie. Maar sodra sy hoor van die nuus van die Elisabeth, raak sy deel van die Elisabeth se storie. En so word hulle saam deel van die Kersfees storie. Christine Kane sê, God has chosen you for this time. He has called and created you to fulfill a unique purpose in this generation. While none of us have the ability or capacity to do all that God's called us to do on our own, with God, we can do so much. So, kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U ons deel maak van U storie. Deel maak van die Kersfees storie. Help ons om te sien dit wat U wil doen in mense se lewens in hierdie Kersfees tyd. Help ons om te sien, help ons om die nood raak te sien, help ons om 'n verskil te maak daar waar net ons dit kan doen. Dit bid ons in die naam van Jesus. Amen.